Gemeente, die genade en vrede van God wordt u toegebid. As ons nou begin in die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Gemeente, ek wil u vanochtend bemoedig met hierdie gedachte, met hierdie thema, dat die strijd aan God behoort. Ja, die geveg behoort aan God. En ek wil u voorhou vanochtend uit Exodus 14, en ek sal vra dat u in die vrye tyd deur hierdie hoofstuk gaan lees. Vanochtend wil ek infocus op hierdie een vers, Exodus 14 vers 14, waar Moses met die volk praat, en ek lees vir u, waar Moses sê, die Here sal vir julle stry, en julle moet stil wees. Kom ons bid saam. Vader, ons kom sê vir u baie dankie, Here, vir hierdie oomblik. Here, dankie dat ons te midde van die woelinge daar buite, Here, nog steeds beskerming kan kom vind by u, Here. Here, dat ons bemoediging kan kom kry, Here, in u woord. My gebed is vanochtend, Here, dat u vanochtend tot u kinders sal kom spreek, Here. Here, mag ek net die spreekbuis wees, Here. Mag ek min wees, Here, en u meer. En wil u, Here, vanochtend net weer vir ons kom bemoedig. Kom dan, Here, en kom seën u woord. Here, wil u elke aanhoorder van hierdie woord ook kom seën. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. Geliefdes, iets wat ons as mensdom in gemeen het, is dat probleme en uitdagings 'n gegewe is in ons lewens. En as Christene is ons nie gevrywaar en op die een of ander tyd sal hierdie probleme ook deel raak van ons lewens. Geliefdes, of ons nou ryk of arm is, of ons jonk of oud, gelowig of ongelowig is, dit maak nie saak nie. Trouble is coming. En soms kan hierdie situasies kan klein wees en dit kan gauw verby gaan, maar ander kere kan dit kom met verwoestende nagevolge. Dit is tye soos hierdie, wanneer dit voel, jy word in jou wind geslaan, en jy kry nie asem, jy kyk rond en jy soek om hulp, maar dan besef jy daar is nie hulp nie, en jy weet nie hoe jy daar gaan uitkom nie, jy wend jou tot die Here, maar dit voel asof die Here nie daar is nie, jy bid, maar dit voel asof jou gebed net teen die dak vasgaan, dit voel compleet asof jy aan die einde van 'n touw hang, jy is besig om jou greep te verloor, en jy weet, die einde is nie in sig nie, jy weet, jy kan nie meer nie, en jy voel, jy wil net touw opgooi. Geliefdes, wanneer ons kyk na hierdie gedeelte in Exodus 14, dan is dit precies waar hierdie Israeliete hulle ook self bevind, in 'n baie moeilike situasie, hulle verkeer in doodsgevaar, en hulle weet nie wat kant toe om te gaan nie, want die achter hulle is die farao op pad, met hierdie groot weermag van hom, om alles voor hulle te verpletter. Hulle is tot die tande toe gewapen, met hulle strijdwaans en hulle perde. En aan die ander kant sien ons hoe dat hierdie Israeliete sonder wapens te voet op die vlug moet slaan. En ons kan saamneem op hierdie trek van hulle, het hulle hulle diere gehad, hulle het hulle vrouens, hulle kinders, miskien was daar ou mense ook tussen hulle. En wat beteken is dat hulle 'n baie moeisame en 'n baie stadige trek moes gehad het. En dis as gevolg, asof die skrywer van hierdie gedeelte wil ook vir ons kom wys hoe dat die spanning besig is om op te laai. Want hier is 'n volk wat sukkel om voor te bly, 'n volk wat sukkel om weg te kom, en agter hulle is hier die aanstormende vyand. En al wat hulle kan doen, sien ons, is om uit te roep tot hulp. Ons lees in Exodus 14 vers 10, hoe dat hulle bang geword het. 'N ander vertaling sal sê, hulle het benoud geword, en hulle het uitgeroep tot die Here, hulle het geroep vir hulp, en ons kan ook die intensiteit van die Israelitiese vrees in hierdie situasie kan ons sien. Geliefdes, maar ons sien ook 'n ander sy van hulle, te midde van hierdie gevaar wat hulle in verkeer, sien ons dat hulle nog echter nog steeds vir Moses verwyd. Hulle verwyd vir Moses daar in vers 14 vers 12, omdat hy hulle saam gesleep het in hierdie woestyn in. Hulle voel, dit sou miskien beter gewees het as hulle in Israel in slavernij in Egypte gebly het. Hulle voel dat dit vir hulle beter sou gewees het, want dan het hulle nog die kans gehad om in mooie grafte begrawe te word.
In ondankbaarheid vergeet hulle hoe dat God hulle net een rukkie tevore te hulp gesnel het. Wanneer ons gaan kyk in die voorafgaande gedeeltes, sien ons hoe dat God met krachtige dade hulle uit Egypte sy mag verlos het. Hulle het eerstehands ervaring hoe dat God met hierdie vijande van hulle klaar gespeel het. Sonder dat hulle enige iets gedoen het, het God hulle bevry. Ons ken die verhaal van die 10 plaag wat op hulle afgekom het. Ja, God het hier namens hulle beklei en God het namens hulle oorwinning verkry. En ons kom kry, hier is God weer bezig. Sonder dat hulle besef wat aangaan, is God weer steeds aan die werk hier. Ons sien dat God sy werk nog nie klaar is nie. God wil finaal met Farao afhandel. Exodus 14 vers 4 lees ons, ek sal Farao weer hardkoppig maak. Hy gaan julle achterna sit. Die Farao en sy leer gaan echter teen my verloor. Die Egiptenare sal moet erken dat ek die Heere is. U sien geliefdes, die Heere vat hier die geveg vir homself. Die Heere is bezig met die plan. Hy is bezig om sy werk af te handel. Maar ongelukkig sien die Israëlieten dit nie. Hulle verstaan dit nie. En die vraag is, is hier die dalk ook ons verhaal vandag? Sit ons dalk in situaties vastgevang, waaruit ons ook nie kan ontsnap nie. Kyk ons terug in ons verlede, kyk ons terug na die omstandighede waarvandaan ons kom. En ons kyk na ons huidige situaties, dan besef ons dat dinge nie goed lyk nie. Ons bevind ons self in erge probleme, ons bevind ons in ellende en tragedies. Geliefdes, daar is tye wanneer ons eie gezondheid achteruit gaan. Of ons sit en ons kyk hoe dat geliefdes van ons sy gezondheid achteruit gaan. Verhoudinge wat verbrokkel. En ons weet nie hoe om hier die verhoudinge te herstel. Hoe lang probeer ons miskien al om werk te kry, maar dit is te vergeefs. Baie mense het in hierdie tyd ook hulle werke verloor. En die vooruitsig vir hulle lyk nie goed nie. Mense wat hulle besighede moet toemak, hulle weet nie wat die toekoms vir hulle inhou nie. En nou staan ons so met hierdie dinge as 'n oormag hier agter ons. Ons vind ons ook nou in 'n rooi see situasie. Ons is op 'n moeilike plek en ons weet nie hoe om verby te kom nie. Ons weet nie hoe om vorentoe te gaan nie. Ons sien daar was echter troos gewees vir hierdie Israëlieten. Hierdie volk kon terugkyk na dit wat God vir hulle in Egypte gedoen het, hoe dat God hulle verlos het. En nou het hulle ook hierdie belofte waar Moses aan hulle sê, die Heere sal vir julle stry en julle moet stil wees. Geliefdes, net so kan ons ook vandag op Godse belofte staan. Dwars deur sy woord beloof God ons. Hy maak beloftes aan ons. Beloftes dat hy altyd met ons sal wees. Beloftes dat ons nie verskrik hoef rond te kyk nie. Dat hy ons sal uitdryf wanneer ons hom in ons nood aanroep. Maar dan moet ons hom eer. As ons vandag terugkyk, sal ons ook dalk getuienisse na vore kan bring, hoe dat die Heere ook vir ons gered het. Hoe dat hy ons verlos het uit ons uitdagings en ons moeilikhede. Wanneer ons hier in hoofstuk 14, daarvan vers 15 en verder lees geliefdes, dan sal ons sien hoe dat die Heere weer tot hier die volks redding gekom het. Ons sien hoe dat die Heere hier die Israëlieten op droë grond dier die see laat trek het. En hoe dat die Heere die Egiptenare, wat achterna ook ingekom het, met die waters oorstroom het. En hoe dat hulle tot hulle dood gekom het. En dit was altyd die Heere se plan. Die Israëlieten het nie die vaagste pil nul gehad wat aangaan nie. Maar dit was die Heere se plan om hulle in hierdie moeilike situasie te laat beland. Maar dit was ook die Heere se plan om hulle weer daar uit te red. Want deur dit wou die Heere ontsla raak van die vijand. In Lukas 14 in die Nuwe Testament, wanneer ons lees vanaf vers 13, dan sien ons hier die Emmausgangers wat op reis was. En dit is kort na Jesus' opstanding. En wanneer hulle hier op reis is, hulle stap van die een dorpie na die ander, dan is hier Jesus wat by hulle aansluit. Maar ons sien dat hulle nie weet dat dit Jesus is nie. En wanneer Jesus sien hoe somber hulle gemoed is en asof hulle teleurgesteld is, dan vra Jesus, wat pla? En hulle verduidelik dat die hoop wat hulle gehad het, die hoop wat hulle gehad het in die Messias wat moet kom om vir Israel te verlos,
is nou daarmee heen, want in stede daarvan is hier die Messias gekruisig. Hy is doodgemaak. En nou het hulle nog hier die ontstellende nuus van die vrouwen van die ochtend ontvang, dat Jesus sy lichaam nie meer in die graf is nie. Selfs andere wat achterna kom kyk het, het met diezelfde boodskap gekom, die skokkende nuus dat sy lichaam nie meer daar is nie. En dit is duidelijk dat hier die manne, nes andere, ook nie Godse werk in daar die tyd verstaan het nie. Hulle het nie verstaan dat Jesus regtig uit die graf uit moes opgestaan het, soos wat het geprofeteer was nie. Ja, geliefdes, ondanks die Ou Testament profetieë, die leë graf en die getuienisse, het hulle nog steeds nie verstaan nie. Hulle het nog steeds nie geglo nie. En dit is hoekom Jesus hulle met hierdie woorde aanspreek. Lukas 24 vers 25. Hy sê vir hulle: "O, hoe sonder begrip en traag van hart is julle. Hulle het nog nie verstaan nie. Hulle het nie verstaan hoe dat God weer eens oorwinning vir die wêreld behaal het nie. Deur Jesus Christus het God weer eens die wêreld kom verlos. Kom verlos uit die gevaar waarin hulle verkeer het. Die gevaar van die ewige verderf wat gewag het. Ja, deur Jesus Christus het God die mens kom verlos. Jesus Christus het deur sy bittere lyding die dood die wêreld kom vrymaak. Hy het hulle kom vrymaak van die sonde, van die dood en van die vyand. Ja, God het die oorwinning ook vir ons, ook vir ek en u behaal. Romeine 5 vers 8 lees ons: God laat blyk sy liefde vir ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, ten spyte daarvan dat ons nog sonders was. Maar ons weet dat God nie, dat Jesus nie in die graf gebly het nie. Maar op die derde dag het hy opgestaan. Ons het dit die afgelopen tijd gevier. En daardoor het hy bewys dat hy ook die dood oorwin het. En dat ons nou self kan uitsien na 'n heerlike opstanding na die dood. Geliefdes, wat moeilikhede of tragedies ons ook al op aarde mag beleef, daar is hoop vir ons in die toekoms, 'n hoop in die opstanding. En die krag van God, wat vir Jesus uit die dood het opgewek het, is ook nou tot ons beskikking. En nou bevind ons onsself in daardie periode na die opstanding. Ons is nou in daardie 40 dae toe Jesus op die aarde gewandel het voor sy hemelvaart. Geliefdes, maar ons bevind ons ook in die tyd waar ons wag op Jesus se wederkoms, wanneer hy sal kom om finaal met die vyand, finaal met die sonde kom klaarspeel, maar wanneer hy ook finaal sy oorwinning sal kom bevestig. In Matteus 24 dan sit die Here daar op die Olyfberg saam met sy disippels en hy verduidelik vir hulle oor sy wederkoms. Maar hy noem ook dat daar teken sal wees wat sy koms vooraf sal bepaal. En vanaf vers 5 daar in hoofstuk 24, dan praat hy hoe dat daar mense in sy naam andere sal kom verlei. Hy praat dat daar gerugte van oorloë sal wees, hoe hongersnood, aardbewings, dat daar selfs pes siektes oor die mense sal kom. Maar hierdie sal net die begin van die smarte en die verdrukking wees. Dit sal wees soos die geboortepyne van 'n vrou. Daar sal 'n verwagting wees, maar niks sal gebeur nie. En toch sal dit ook nog nie die einde wees nie. Geliefdes, ek glo dat die Here ook nou met COVID-19 en so ook met al die rampe en elendes wat ons oor die wêreld ervaar, ons kom herinner aan hierdie geboortepyne. Geliefdes, ons weet dat met geboortepyne daar 'n baba op pad is. Daarom so moet ons ook met al die elendes en die rampe wat ons in hierdie wêreld ervaar, moet ons onsself ook gereed maak. Ja, ons moet onsself gereed maak, want Jesus is op pad. Volgens Matteus 24 vers 44 mag hy skielik kom op 'n tyd wat ons nie verwag nie. So die boodskap is duidelik: ons moet gereed wees, ons moet waak, ons moet bid. Geliefdes, hierdie koronavirus, glo ek, is 'n tydige en 'n genadiglike oproep. 'N genadiglike oproep aan ons, dat ons ons gereed moet kry. Die sonde, die siekte, die dood, die duiwel is klaar oorwin. Daar op die kruis, en ook met Jesus se opstanding. En daar het God namens ons die oorwinning behaal. En hoe raak ons deel van hierdie oorwinning?
Ons moet deel raak van Godse familie. Ons moet deel raak van sy koninkryk. Geliefdes, die tijd is nou. Ons moet Jezus nou aanneem als verlosser en zaligmaker. Als ons dit nog niet gedoen het nie, moet ons dit nou doen. Als ons echter die Here klaar aangeneem het, maar ons het vervallen geraak. Geliefdes, dan nooi ik u, dit is nou die tijd om terug te keer. Dit is nou die tijd om terug te keer. Dit betekent echter ook niet dat ons probleme ewe skielik sal weggaan nie, dat ons ewe skielik nie meer probleme het nie. Nee, as christene staan ons nog steeds onder verdrukking en onder vervolging. Maar ons kan verseker wees, dit is dan dat die Here in beheer is van hierdie situaties in ons levens. Hy was in beheer van die Israëlieten om met Farao klaar te spelen. Hij was ook in beheer van Jezus wat daar op die kruis moest sterven, want ook door dit wil hij een einde maken van die zonde, van die ziekte, van die dood en van die vijand. Ons kan dus weten dat die Here in beheer is van alle situaties. Hij het mag om enige situatie, enige uitdaging in ons levens te verhoed, omdat hij alwetend is, hij is almachtig en hij is alomteenwoordig. Maar toch zien ons, hy laat moeilijke situaties toe in ons levens. Ik geloof dit is omdat hij nog steeds bezig is om een werk in ons te voltooi. Ik weet dat dit misschien moeilijk is om te begrijpen, maar die Heere gebruik juist ook zulke situaties in ons levens tot sy voordeel. Om ons te laat groei, om ons geestelijk volwassen te laat maak en ook om ons karakter te vormen. Geliefdes, daarom ook nou, in hier die moeilijke omstandigheden waarin ons onszelf nou bevindt. Omstandigheden waarin die wereld hulle self bevindt. Wanneer ons kijkt naar hier die oormaag wat oor ons neerdaal, vraag ik u en ik nooi u. Kom ons hou aan om in geloof ook nog steeds tot God uit te roep, nes hier die volk. Kom ons hou aan om te volhard in gebed. En ik geloof die tijd zal komen. Dat die Heere self tot hier die strijd sal toetree, omdat ek glo dat hier die ook sy strijd is, dat hier die eindelijk sy strijd is. En mag hier die woorde wat tot hier die volk gespreek is, daar in Exodus 14 vers 13, ook ons woorde word. Mag hier die ook ons bemoediging word, wanneer die Heere spreek, wees nie bevrees nie, staan vast en aanskou die verlossing van die Heere, wat hy vandag vir julle sal bewerk. Want soos julle COVID-19 vandag sien, sal julle dit nie weer sien in ewigheid nie. Ja, geliefdes, die Here sal vir julle stry, en julle moet stil wees. Kom, laat ons saam bid. Vader, ons kom eer U, Here, vir U genade. Heere, dankie dat ons weet dat U in beheer is van al ons omstandighede. Ja, Heere, wanneer ons blijdskap ervaar, Heere, dan is U daar. Heere, maar ook wanneer ons moeilike situaties in ons leven ervaar, Heere, dan kan ons daai vertroue het, Heere, dat U in beheer is. Heere, dat U sien en U weet wat ons deurmaak. Heere, dankie dit vir die vertroue dat ons weet dat dit ook alles deel van U plan is. Ja, Heere, U laat ons in hierdie stryd ingaan. Maar Heere, te midde van dit ken U ook ons zwakhede. U weet ook hoe gauw ons kan moed opgee in ons versoeking en in die verskrikkings van hierdie wereld. Heere, help ons om altijd sterk in ons geloof te bly, Heere. Help ons om nie in onheiligheid onszelf oor te gee nie. Heere, bewaar ons ook genadiglik van die aanvallen van die vijand en van die sonde. Heere, wees elke uur van hierdie dag ook met ons. Kom dan, Here, en wees met ons in Jesus' naam. Amen.